So sit in die begin gesê, hierdie Sondag word genoem die woord van God Sondag of ook Bybel Sondag. As ons na die eerste skriflesing kyk, dan sien ons hoe die priester Esra dan die skrif aan die mense voorgedraai het, oorgedraai het. En hulle het vroegmore begin om hier die skrif aan die mense oor te dra en dit ook te verduidelik aan die mense. Hulle sê hier dat dit vroegmore begin tot die middag toe. Soms rond as het so 2 ure begin word hier in die kerk, dan begin word ons al griebelrig, want ons moet nog gaan kook, die potters help ook soos ons te kook het vir oggend en ons wil. Maar hierdie mense het gesit en na die woord van God het hulle geluister. En so tussenin het hulle die woord van God beaam deur te sê amen, amen. Na? Die woord van God. En hulle het dit gesê omdat hulle dit verstaan het. Na? En laat dit so wees in my lewe ook. Daarom het hulle die woord van God so beaam. Hulle sê hier, Esra het die Heere God, die grote God, geprys en die hele gemeente het met dit hande omhoog, het hulle daar die amen uitgeroep. Ne? Soos Esra hier die woord aan die mense dan bring. En hy sê die Levite het ook in die boek die wet van God voorgelees en dit uitgelê. Ons moet weet die Levite was die priesterfamilie. Die priesterfamilie was die Levite. En hulle het dit ook gedoen, saam met die profeet Esra. En hulle sê, die mense kon verstaan wat gelees word. Baie belangrik. Die mense kon verstaan wat gelees word. Verlede jaar toe ons die opleiding van die voorlesers gehad het, het ons dit regtig aan hulle gesê. Dit help nie, jy kom ontstaan en lees hier en die mense verstaan absoluut niks nie. Nou, so jy moet die gawe van lees het. Nou, ons het verskillende gawes. Jy kan nie hier vorentoe kom net omdat jy wil gesien wees. Ja, om gesien te wees, jy moet kan lees dat die mense verstaan. Jy moet die woord van God kan verkondig, nee, en nie net lees. Nee. En ek dink, onze voorlesers doen een goeie job, is dit nie? Ons hoor daar en verstaan wanneer hulle hier voorkom en die woord kom verkondig. En dit is baie belangrik. Maar iets het gebeur ook hier
gedurende hierdie tyd wat die woord van God verkondig is. Ons sien die mense het begin hy. En waarom hy hulle? Omdat die woord van God en die uitlegging daarvan vir hulle aangeraak. Dit het vir hulle aangeraak. En as iets my aanraak, ek moet dit nie daar los nie. Dit moet vir my inspireer om iets te doen. Om iets te doen. As die woord van God daar die dag oor vergifnis gaan, en dit raak my so aan, en ek word so hartseer, want ek weet, dit is so moeilik vir my, om daar die broer, of daar die sister van my te vergewe. Dit moet vir my aanspoor, en vir my sê, ek moet iets doen. Soos ek al in die verlede gesê het, ek hou nie daarvan, dat iemand vir my kom sê, weet jy die keer, Vader, jy het mooi gepreek. Wat help dit? Ek preek mooi, maar dit inspireer nie die persoon om sy lewe te verander nie. Dit help nie. Ek moet dan sê, Vader, jy het mooi gepreek, en ek sal iets aan my lewe doen. So moet dit wees. So moet dit wees. Die woord van God moet vir my inspireer om 'n verandering in my lewe te bring. 'N verandering in my lewe. In die evangelie vandag sien ons ook hoe dat Jesus opgestaan het in die sinagoge en die woord van God verkondig het. Hy het die woord van God verkondig en dan aan die einde van die evangelie hoor ons hoe dat Jesus sê, vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het vervul. Die woord is vervul in my. En as iets vervul is in my, dit meen aksie is besig om plaas te vind. Aksie is besig om plaas te vind. Daarom is die woord van God vervul in my. Hoeveel keer in ons lewens kon ons dit sê of gesê het, die woord van God is vervul in my. Dit is vervul in my. Die woord van God moet direksie gee in ons lewens. Die woord van God moet ons lewens lei. Die boek. Ek onthou Artsbiskop Bonifacius Housico as hy al die forum sal onthou het. Hy het altyd oor die boek. Later het die kinders vir hom genoem die boek. Want dit was vir hom so belangrik dat hierdie boek ons lewens moet lei. So, eerstens moet ek die boek het, en tweedens, al het ek dit, moet ek dit gebruik. Dat daar nie dit lê daar iewers of staan op 'n rak vol van stof. Kom stop.
Soos hierdie een, dis Engels mense. Ek lees swanelik reep op te kom en lees dit sien meer Engels. Ja, maar as ons dit het, ons moet dit gaan afwaar en afskit. En ons Bybels, die woord van God, moet 'n prominente, prominente plek in ons huise het. 'N prominente plek, dit is hierdie boek wat vir ons help. Hierdie boek elke Christen, elke Katholiek moet hierdie boek besit. Daar is even kinderbybels. Het my kind 'n kinderbybel en later hierdie bybel. Laat ons nie bybels by mekaar leen nie. Hierdie goed word nie geleen nie. Elke ene moet besit. Soos ek nou hier afkyk, hier is klomp mense wat so skuldig voel. Is okay. Jy kan nog gaan kry. Hierdie week af, hierdie jaar, gaan ek met baie huise omkom. Die eerste ding wat ek sal vra, bring almal julle se Bybels, laat elkeen uit sy eie Bybel lees. Marisha, elke ene in die huis, ons share. Hierdie is die goed wat gedeel word nie. Ek weet, ek wil amper sê, dit is soos onderklere wat die gedeel nie. Elke ene moet dit die woord van God. Ons het verlede jaar met die synodale proses begin. En ek dink ons almal is nou al up to date, oor hierdie synodale proses. En daar is twee dinge wat ek dink wat vir ons moet lei op hierdie proses. Eerstens die Heilige Gees. Eerstens die Heilige Gees, en daarom bid ons daar die gebed tot die Heilige Gees om vir ons te lei in hierdie proses. En ek dink die tweede wat saam met dit gaan om vir ons te lei op hierdie proses is die woord van God. Die woord van God. Mense, hierdie proses, soos hulle ook gesê het in die verduideliking, hier is nie 'n parlement waar ons issues discuss nie. Nee, hier is ook nie 'n plek waar ons argumenteer oor wat in die kerk aangaan nie. Dit is 'n proses waar ons kyk waarvan dan kom ons as 'n kerk. En waar is ons nou as 'n kerk? En waartoe wil ons hê die Heilige Gees moet ons lei as 'n kerk? So wanneer ons met hierdie konsultasies besig is, is nie 'n ding oor om te argumenteer, oor wat in die kerk aangaan nie.
Irni asni adang omekar de blamir di priesters blamir di gemeente blamir di priesters di gemeente blamir mekaar onder mekaar na. Dit is 'n ding waar ons die Heilige Gees vra om ons te lei, né? Die Heilige Gees moet ons lei. En dit is hier in die boek waar ons antwoorde kry om vir ons te lei op hierdie sinodale proses. So mense, wanneer ons met hierdie konsultasies begin in die gemeentes, in die groepe, daar in die woonbuurte, waar ook al, met ander kerke, met hierdie mense wat uit die kerk uitgegaan het, met hierdie mense wat nie meer kerk toe kom het, dan moet ons die boek gebruik en dan ook die Heilige Gees vra om vir ons almal te lei, né? Want almal sal gekonsulteer word. Daar oor word dit, né? Daar sal by elkeen uitgekom word en ons moet bid en van verkrag van die Heilige Gees. In die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen.